Die wind was verskriklik. Toe bel die bure om te sê daar's 'n verskriklike vuur op pad. En my boetie hulle was binne die huis en gesit en eet en hulle het gehardloop om te gaan kyk wat kan hulle doen. Toe het my Wikus boetie gegaan om te kyk of hy sy workshop darm net kan red, want dis sy geld en sy inkomste en sy besigheid. En toe het Karel en my skoonsister probeer om sy huisie te red, maar die vuur het gedwarrel en gedraai en so daai vlamme het toe teen daai Wendy huis vlam gevat en toe is dit verby. Toe probeer hulle nog spuit, toe sien hulle gaan nie regkom nie. Toe sê my skoonsussie vir Karel hy moet gaan die huis oopmaak en net kyk wat kan hy uithaal, want hulle gaan nie hierdie vuur wen nie. En al wat hy kon uitkry was basies sy kar se sleutels, sy honde was genadiglik al uit en hy kon twee kussings vat wat so op die bank gelê het by die skuifdeur. Ja, as jou huis afbrand, alles wat jy besit en jy staan en kyk daarvoor, dis 'n verskriklike groot tragedie. En ek dink mens gaan dit nie maklik sommer net so verwerk nie.